Goeiemôre gemeente. Dit is nou regtig baie lekker om vanoggend weer hier in Westville gemeente te wees. Ek het net vir my gewonder, sal mense nou sê Wild Wild West as mens hier in Westville is? Seker nie, dis nie so wild nie, dis al getem oor die jare. Regtig lekker om saam met u te wees, baie welkom. Net 'n paar afkondigings. Vanoggend is eintlik biddag vir ekologie. So in u voorbidding, in u stilte tyd, doen asseblief voorbidding vir ons ekologiese stryd. Deel van die groot herstelwerk in Christus is ons verhoudings met God, ons verhoudings met mekaar en ook ons verhouding met die natuur en die omgewing rondom ons wat in hom herstel word. En daarin speel ons as gelowiges 'n geweldige groot en belangrike rol in die tydgees waarin ons lewe. Kom ons al hoe meer agter en raak ons al hoe meer bewus deur die leiding van die wetenskap en navorsing presies hoe erg is die impak van ons gebruik en oorverbruik op die natuur en die uitputting wat daar het. En dit is goed dat 'n draaipunt begin bereik en ons begin bewus raak van goeie soos herwinning. Nie net sommer iets weg te gooi en iets anders te kry nie. Daai hele objektifisering van die natuur asof dit 'n objek is wat 'n mens kan gebruik. Tog is ons deel daarvan. Ons is self uit die natuur uit gevorm, gemaak en hoe wonderlik dit is dit nie die hele gedagte dat God het alles met 'n woord gespreek hier in Genesis, as jy Genesis gaan lees, het gesê laat daar lig wees, laat daar dit wees en alles het opgekom en laat daar diere wees, maar toe dit by die mens kom, toe verander God se skepingsmetode. Hy het stof geneem en gevorm. Hy het nie gesê soos die ander goeters, laat daar 'n mens wees nie. Nee, hy die mens gevorm uit die natuur uit die stof rondom ons. Ons is onlosmaaklik verbind aan die natuur daarvan en daar is ook iets wat gebreek het in ons verhouding met die natuur rondom ons. So dink daaraan, bid daarvoor, soos jy kan hoor, is ek toe nou passievol oor die ekologie en so aan, soos baie van u ook is. Dan vra ons ook vir voorbidding. Donderdag is kerkraadsvergadering. Bid asseblief vir die kerkraad. Dis nie altyd maklik om in moeilike tye gemeentes te bestuur nie. Daar is altyd 'n klomp goedere. Ons kan dit nie doen sonder die wysheid van die Here nie, ons kan dit nie doen sonder die ondersteuning van die gemeente nie, so bid asseblief daarvoor. Dan ook vanoggend, Melissa van der Linden se verjaarsdag, wat vanoggend verjaar, so baie geluk met jou verjaarsdag, ek hoop dit is 'n wonderlike dag, en dat jy bederf word, ten minste, ook met die kinders en die man, so aan, so geniet die dag, besondere dag. Dit is al die afkondigings wat ek vir ons het. Daar is nog afkondigings, dink ek ernstig op afkondigings wat uitgestuur word. Kyk maar gerus daarna om op hoogte te gehou word oor wat in die gemeente gebeur. 'n Baie slim dominee het een keer vir my gesê, weet jy, kerk wees of gemeente wees of liggaam van Christus wees, gaan nie net oor dit wat op 'n Sondagoggend vir 'n uur lank gebeur in 'n erediens nie. Dit sluit alles in die gemeente in, al haar werke, al haar bedieninge, raak gerus betrokke en kyk daarna. Kom ons raak stil en dan gaan ek vir ons 'n wotum doen uit Psalm 1 uit. Ek gee vir u geleentheid vir persoonlike hartsgebed. Gelukkig is die man wat nie wandel in die raad van die goddeloses en nie staan op die weg van die sondaars
en nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy behaag is in die wet van die Here. Hy oordink sy wet dag en nag. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. In alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Geliefdes in die Here Jesus Christus, u is geseënd en u is gegroet vanoggend, omdat u ook die woord van die Here oordink, dag en nag, dat dit u voedingsbron is. Daarom groet ek u ook vanoggend, in die naam van die Vader en in die naam van die Seun, en in die naam van die Heilige Gees, hier teenwoordig. Amen. Kom ons sing 'n loflied tot eer van die Here se naam, en ons sing dit uit die liedboek uit, lied 509, verse 1 en 4. Ons skriflesing kom vanoggend uit die boek Samuel uit. Ek gaan vir ons lees 1 Samuel 3, daarvan af vers 7 tot 10. Voordat ons die gedeelte lees, kom ons vra ook die Here om ons te help in ons lees, om ons te help in die verstaan daarvan, en ook in vanoggend se boodskap, dat hy ons harte oop en ontvanklik sal maak vir sy woord. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, Here, ons het U so nodig. Meer as wat ons dink. Somstyds voel ons kan dit self uitwerk. Somstyds dink ons het self al die antwoorde en ons kan met eie pogings en eie krag na U toe opklim en na U toe gaan. Tog, wanneer ons trots val en ons nugtere denke terugkeer, raak ons die bewus van ons absolute afhanklikheid van U wat na ons toe afbuk, en ons kom optel, ons kom vasdruk teen U bors, sodat ons U kan leer ken vanuit U openbaring aan ons. Dankie dat U nie 'n menslike konstruk of 'n gedagte is wat deur onsself gevorm is nie, maar dat U juis buite ons staan en buite ons is. Maar dat U ook nie daar gebly het nie, dat U ingetree het in ons lewens en vandag in elkeen van ons teenwoordig is, deur die Heilige Gees wat U vir ons as 'n geskenk gegee het, juis om ons te help. Juis om ons te help in geleenthede soos hierdie, wanneer ons U woord lees. Dat U deur die Gees vir ons
insig gee, dat U deur die Gees vir ons krag gee. Hoe dit werk, weet ons nie altyd nie. Maar ons vertrou ook, soos altyd ook vanoggend, volkome in U en in die kragtige werking van die Gees, wanneer ons uit die woord uit lees en wanneer ons na die prediking luister. Help ons dus om na U fyn stem te luister. Praat, Here, U diensknegt, U diensmaag. Luister. Wonderlik. Pragtige gedeelte van Samuel. Kom ek lees dit. Samuel 3 vers 7. Samuel het nog nie die Here geken nie. En die woord van die Here was nog nie aan hom geopenbaar nie. Die Here roep toe weer na Samuel vir die 3de maal. Hy staan toe op, gaan na Eli en sê, hier is ek, want U het na my geroep. Eli besef toe dat dit die Here is wat na die seun roep. Eli sê toe vir Samuel, gaan lê. En as hy jou roep, moet jy sê, spreek Here, want U diensknegt luister. Samuel gaan toe en gaan lê op sy plek. Die Here het gekom en gaan staan en geroep, soos die vorige kere. Samuel, Samuel. Samuel het geantwoord, spreek, want U diensknegt luister. Pragtige, aangrypende deel uit die Ou Testament uit, wat handel oor die roeping van die profeet Samuel. As mens aan Samuel dink, is hy nie eintlik 'n baie kleurvolle karakter in die Bybel nie. En 'n mens sukkel soms om met hom te identifiseer as persoon. Dalk is dit omdat daar nie veel is oor sy persoonlikheid, sy menswees, wat 'n mens optel uit die teks nie. Selfs in die gedeelte in Samuel 1 en Samuel 2, waar hy wel die karakter is of die hoofkarakter is in die vertelling van gebeure, verdwyn Samuel so bietjie in die agtergrond. Maar dis 'n goeie ding. Dis 'n goeie ding dat hy so deursigtig is, want dit help ons om God raak te sien, en die werke van God raak te sien, en die manier waarop God soms met ons werk, en met elkeen van ons werk. En wanneer ons verstaan hoe God met ons werk, dan bring dit vir ons 'n groter sin van kalmte en tevredenheid en vertroue ook, dat ek is veilig. Ek is veilig in die pottebakker se hande, selfs al voel dinge nie so nie. Die tema van vanoggend se prediking en van die boodskap is die Here roep in 'n oomblik, maar hy vorm ons hele lewe lank. En ons gaan vanoggend daarna kyk in die verhaal van Samuel. Dis hoekom dit goed is dat hy verdwyn as karakter. Alhoewel ons oor hom praat, sien ons hoe God sy hande indruk as te ware in die lewe van Samuel en hom gebruik en hom vorm sy lewe lank. Vriende, wanneer 'n mens lank genoeg lewe, nie dat ek wil probeer voorgee dat ek al lank genoeg gelewe het nie, maar dan begin jy hopelik ergens op 'n stadium agterkom dat dit is nie altyd so seer die uitdagings in die lewe wat jou vorm nie, of jy kan seker toelaat dat dit jou vorm. Die lewe bring 'n klomp goed na jou kant toe, en elke dag is anderste. Soms bring dit teleurstelling, dit bring goeie soos spanning, onsekerheid. Dit bring ook mense wat jou seermaak. Dit bring teleurstelling, soms teleurstelling in jouself ook. Dat jy jouself
teleurstel in 'n klomp goeder. Somstyds werk planne nie uit nie. Nou sommige net tye wat 'n mens die lewe jou net moeg maak of jy net moeg voel as gevolg van 'n klomp goed wat gebeur. Maar wat jy later agterkom is dat jy kan nie toelaat dat die goed jou laat vorm nie. Wat belangrik is nie hierdie uitdagings nie. Maar dit is jou ingesteldheid waarmee jy leef en waarmee jy deur hierdie uitdagings in jou lewe te werk gaan. Die manier hoe jy jouself instel daartoe. En daar speel die Heilige Gees en God 'n baie groot rol. Veral die werking van die Heilige Gees. Want hy is seker die grootste vernoot daarin om jou ingesteldheid en jou hart te verander. Jou hart te verander van bitterheid na soetheid. Jou kop te verander van kritiek en negativiteit en fout vind na een wat juig en dankbaar is en die goeie in mense raak sien en kies om nie die slegte in mense raak te sien nie, maar die goeie te vier ook, die goeie te vier in mekaar, die goeie te vier in die lewe, dit te soek. As gelowiges is ons juis speurders van die goedheid van God in die lewe, om dit te soek, om dit op te spoor. Ons sien rondom ons en ons herken 'n klomp goed rondom ons. Mense is kwaad, gespanne, teleurgestel en hopeloos en tog kom verander God dit alles in ons. Hoe doen hy dit? Oor tyd. Oor 'n lang tyd. Daar's momente in jou lewe. En baie keer kan dit 'n enkele moment wees in jou lewe dat God jou aanraak. Dat hy met jou praat, dat hy met jou roep. Dat hy jou roep. Dit is onvoorspelbaar hoe dit gebeur en elkeen se pad is anderste, in anderste gekleur. Dit is nie altyd hierdie groot opwindende ding ook wat gebeur nie. Somstyds is dit 'n stil fluistering in jou hart. Somstyds is dit net 'n oomblik van bewuswording. Maar daardie oomblik en daardie stil fluistering is genoeg. Dit is altyd vir my ongelooflik dat God het nie baie nodig om ons te beweeg nie. Samuel, praat Here, die diensknegt luister. Hy hoef net jou naam te sê vanoggend. God het mos 'n ander manier om jou naam te sê. 'n Ander manier is wat ander mense dit sê. Dit sny deur jou. Dit penetreer jou as hy jou naam sê. Die God wat jou geskaap het, wat jou gemaak het, wat vir jou so ongelooflik lief is. Dit beteken nie dat in daardie enkele oomblik alles reg is en jy geen probleme het en dit net maanskyn en rose van daar af vorentoe is nie. Nee, glad nie. Dit beteken ook nie dat daar nie meer foute in jou lewe is en dat daar nie meer uitdagings is en dat daar nie meer goed is wat reggemaak moet word nie. Glad nie. Om die waarheid te sê, dit is die beginproses van hierdie nuwe mens
wat jy is en wat jy besig is om te word elke dag van jou lewe. Dit is die gevoel en dit wat gebeur het in die teks wat ons vanoggend gelees het. Samuel se verhaal begin eintlik by sy moeder, by sy ma, by Hanna. En jy ken die verhaal, dalk moet hy bietjie afgestof word vanoggend. Hanna wat kinderloos is, wat gespot word, omdat sy nie kinders het nie. Haar man met 'n ander vrou het, wat kinders het, en sy het nie, en sy word jaar na jaar gespot daaroor, en dit maak haar verskriklik seer. Dit is so 'n belangrike tema van hierdie boek Samuel, om Hanna se seer en sy pyn te verstaan. Want dan verstaan 'n mens ook Samuel, en dan verstaan jy ook hoe God werk. Teenoor mense wat trots is, en wat op ander mense neerkyk, omdat hulle nie het dit wat hulle het nie. God hou nie van mense wat trots is nie. God hou nie van mense wat ander mense boelie nie. Hy hou nie van boelies nie. Hy sien Hanna se seer kry. Sy sit by die tempel se poort en sy prewel, Eli sien haar mond beweeg en aanvanklik dink hy sy is dronk. En dan gaan hy na haar toe en dan vertel sy vir hom, nee, ek is besig om vir die Here te vra om my pyn, my seer van kinderloosheid aan te spreek. En dan sê Eli natuurlik vir haar, jy sal 'n seun in die wêreld bring, en ons ken die pragtige lied wat Hanna dan ook sing wanneer Samuel gebore word. Maar in haar verhouding met God sê sy vir God, as U vir my seun gee, sal ek hom teruggee vir U. En dit is waar Samuel se verhaal begin. Sy naam beteken dan ook gevra van God en teruggegee van God. 'n pragtige mooi woordspel in die Hebreëus rondom sy naam en die uitspraak daarna. En wanneer Samuel dan gespeen is, sê die teksgedeelte, sê die verhaal van Samuel, het Hanna hom dan gevat na die huis van die Here. Nie die tempel nie, want die tempel was nog nie daar nie. Salomo was nog nie koning nie, die tempel was nog nie gebou gewees nie, Dawid was nog nie daar nie. Dis lank voor dit, so die huis van die Here was maar die tente wat hulle opgeslaan het, en alle waarskynlikheid 'n bietjie meer 'n vaste struktuur op daai stadium. Hulle was in Silo gewees, so die ark het nie soveel rondgetrek meer nie, want hulle is nou al klaar in die beloofde land ingewees. So die huis van die Here was daar in Silo gewees, en daarheen het jy nou gegaan om jou offers te bring, soos die Levitikus en die Deuteronomium tekste die voorskrifte gee van hoe die kultus en die aanbidding werk binne in die geloof. So wanneer Samuel dan gespeen is, dan vat Hanna hom soontoe. Nou, dit is baie klein. In alle waarskynlikheid was hy 'n seentjie van so 3 tot 4 jaar oud gewees. Jy nou vir jouself dink dat jy so klein is, 3, 4 jaar oud. En hier moet jy nou weggaan van jou mamma af. En jy moet saam met 'n ou oom, Eli, wat nou al oud was, die priester van daardie tyd, gaan bly in hierdie huis van die Here, hierdie, kom ek noem dit nou maar 'n tempel, maar dit is nie 'n tempel gewees nie. Daar gaan bly. Die teks sê niks daarvan nie, die Bybel sê niks daarvan nie. Mense kan net wonder daaroor. Almal van ons ken 4-jarige kinders en weet hoe vas is hulle aan hulle ouers. Ek vermoed
alhoewel die Bybel niks daarvan sê nie, dat dit nie te maklik kon gewees het nie. Hy in alle waarskynlikheid het sy mamma gesoek en sy ma was ook dit belangrik dat sy by hom moes gewees het. Tog offer sy hom, sy gee hom terug aan die Here en hy gaan bly daar. Dalk het sy vir hom mooi verduidelik om vir hom te sê, Boetie, ek het jou van die Here gekry. Jy is die grootste wonderwerk in my lewe. Is jy. Vir wie ek die liefste is. En jy gaan nou bly by hierdie dominee en jy gaan werk in die kerk en jy gaan 'n klomp goeders vir hom doen. Maar ek sal gereeld vir jou kom kuier wat sy gedoen het. Die teks sê sy het elke jaar wanneer hulle opgegaan het na die tempel toe om 'n offer te bring, het sy vir hom 'n manteltjie gemaak. Elke keer soos wat hy gegroei het, vir hom 'n mooi manteltjie gemaak. En in alle waarskynlikheid deur die jaar daaraan gewerk en gedink aan haar kind. So begin die lewe van Samuel. In alle waarskynlikheid 'n sterk seentjie wat verstaan het wat sy ma gedoen het en alhoewel dit vir hom ook in alle waarskynlikheid moeilik was, dit aanvaar het. En hy begin in die tempel te werk saam met Eli. Eli se 2 seuns was ook daar, Hofni en Pinjas. Die probleem was dat Eli se seuns het begin koerop raak. Hulle was nou wel die priester se seuns gewees, die dominee se kinders, en hulle moes hom opgevolg het, maar hulle het nie soos die offers bedoel was om verdeel te word van die offers gevat nie. Hulle het meer gevat, verkeerd gevat en as wat hulle moet. En dit was nie vir God goed en reg gewees nie. En Eli, hy was ook maar blind vir die foute van sy kinders gewees. En 'n swak geestelike leier op daardie stadium. Die volk was ook in duisternis gewees. Daar was nie goeie leiers nie, daar was nog nie 'n koning nie, is die rigterstydperk. Samuel is juis 'n oorgangsfiguur in die Bybel wanneer alles skuif van geen koning nie, 'n groot volk, rigters wat so nou en dan die volk lei en die eerste koning. Speel hy daar die belangrike oorgangsrol daar. So en dan die teks wat ons gelees het, die vooraf sê dit was 'n waarskynlik aand gewees. Die lig in die tempel het nog nie dood gegaan nie. Aangrypende woorde, die lig in die tempel was in alle waarskynlikheid soos hierdie menorah wat hier so voor staan, was in die voorhof gewees. Dit het gebrand. Dit het uit olie bestaan en die olie, suiwer geperste olie, en dit moes die heel nag gebrand het tot die oggend vroeg toe. En hier teen die oggendse tyd het dit begin doodgaan. En dan sê die teks dit het nog nie, die lig het nog nie dood gegaan nie. Maar dit is meer as net hierdie lig wat in die voorhof nog nie dood gegaan het. Dit verwys ook na die geestelike lewe van die volk Israel. Dit was nog nie heeltemal dood nie. Daar was nog iets gewees wat gebrand het. Samuel begin ook om te sê dat in daardie tyd was die woord van die Here min gewees. Mense het dit nie meer gehoor nie. Die geloofsgebruike was nog daar gewees. Maar dit is asof die woord van die Here flou geraak het vir mense. Hulle dit nie meer gehoor nie. So. En in daardie omstandighede, in daardie oorgangstydperk, is Samuel dan die nag daarso besig, nou al 'n bietjie groter, weet nie hoe oud nie, maar nog steeds 'n jong kind gewees, besig om te werk, sy goedjies te doen, en hulle slaap die nag, die lig brand en hy brand al dof, want dit het donker geword, en hy hoor hierdie stem, Samuel, Samuel. En dan dink ek dis Eli wat hom roep, en dan hardloop hy elke keer na Eli toe, en as hy daar kom, dan sê Eli, nee, dat sê ek wat jou geroep het nie. Wat interessant is
is dat Samuel is die een wat die roep hoor. Eli hoor dit nie. Hulle is in dieselfde vertrek, wel, nie ver van mekaar af nie, definitief tussen hoër afstand van mekaar af. Dis hoekom hy dink Eli roep hom. Die stem roep. Eli hoor dit nie. Samuel hoor dit. Samuel hoor die Here roep, terwyl hierdie ou priester nie die Here hoor roep nie. Tog verstaan die ou dominee dit. En wanneer Eli dan nou derde keer by hom kom, alhoewel hy nie die stem kan hoor nie, weet hy uit ervaring en ondervinding uit, wie is dit wat vir Samuel roep? En dan sê hy vir hom, Samuel, luister nou baie mooi. As hy jou nou weer roep, dan sê hy vir hom, praat Here, u diensknegt luister. So 'n kort sinnetjie, so 'n kragtige antwoord gebed op die roepstem van God, wanneer hy met jou praat, en wanneer hy jou roep, en wanneer jy hom hoor na jou roep. Die teks sê, Samuel het hom nog nie geken nie, en mens wonder baie keer daaroor, maar was hy dan nie 'n gelowige gewees nie? In alle waarskynlikheid was hy gewees, hy het net nog nie God op daardie manier geken nie. Daar is maniere waarop ons nog nie vir God ken nie. Selfs al is jy 'n gelowige vandag. Selfs al is jy 'n gesoute gelowige wat al lank lewe en 'n lang pad met die Here stap, sê ek nou vir u, daar's maniere en goeders van God wat u nog nie ken nie en wat u nog nie ontdek het nie. En dit geld vir myself ook. En dit is sy omstandighede. Dit is nie dat hy ongelowig was nie. Hy het nog net nie God op hierdie manier geken nie. Dat God op hierdie manier met jou kan praat geken nie. Dit was vir hom nie. En dit was vir hom anders gewees. Die teks sê, want God het hom nog nie aan hom geopenbaar nie. God het nog nie vir hom gewys wie hy is. Of hom gewys op hierdie manier wie hy is nie. En dit is ons probleem ook. Soos ek in die begin gebid het, ons is so afhanklik van God om homself aan ons te kom en openbaar. Dat ons hom net in gebed kan vra, Here, openbaar u self tog aan my. Hoe kan ek u ken? Dit is tog nie vir my moontlik nie. My eie konstruksie van u is flawed, het foute in. My eie konstruksie van u is problematies. Ek het nodig om u te ken. Ek kan u net ken vanuit u openbaring aan my. Praat Here, u diensknegt luister. Pragtige woorde daardie, praat Here. Praat, u doen die praat, ek doen die luister werk. Natuurlik die woorde wat daarin gebruik word is om te luister is shama. En ek neem aan, ek hoop ek is reg, julle het so rukkie terug uit Deuteronomium 6 die shama gedoen. Dalk het Silke dit gedoen, dat ek het Prof Barry dit hier gedoen in die woordverkondiging wat uit Deuteronomium 6 uitkom 6:6 wat sê Shama Yisrael Yahweh Eloheinu Yahweh Echad, wat beteken luister o Israel, die Here jou God is God, hy is een, of hy is die enigste God. Daar is nie iemand anders om na te luister nie. Shama, luister, praat Here, ek luister. Daar's nie iemand anderste om na te luister nie. Ek moet na God leer
Luister, hy praat wel. Hy is daar. Wonderlike verhaal van Samuel. Sy eerste opdrag was nou nie die beste gewees nie. Want toe God nou met hom praat, toe sê God vir hom, wel, nou dat jy luister, hier is wat jy moet doen. Jy moet nou vir hierdie ou dominee, Eli, en vir sy seuns gaan sê, dat die Here hou nie van dit wat jy besig is om te doen nie. Nou, hoe sê jy nou daarvan nou as jy so 'n opdrag kry? En as jy nou nog 'n kind ook, wat nat agter die ore is, volgens die kultuur van ons tyd. En jy kry hierdie verskriklike boodskap van die Here af. Han sê vir Eli, vir jou en vir jou 2 seuns, julle mag nou miskien priesters wees. En julle mag nou miskien werk in die koninkryk van God. Maar God sien wat julle doen en hy hou nie daarvan nie. En hy gaan julle wegneem uit die sisteem uit. Nie 'n gewilde boodskap nie, maar Samuel is gehoorsaam aan die woord van die Here. Hy het gesê, praat Here, ek sal luister, en dan doen hy dit, en so ontvou die lewe van Samuel elke keer. Ook in sy verhaal daarna, die pad wat hy stap daarna, wanneer die volk na hom toe kom, want as hy dan nou groot word, soos wat hy groter word, begin mense raak te sien, maar hy is 'n profeet, hy praat profeties, kom die volk na hom toe, en hulle sê vir hom, Samuel, nou soek ons 'n koning, ons soek 'n koning soos al die ander nasies, ons wil wees soos al die ander mense van hierdie wêreld is, en Samuel is baie hartseer daaroor, en hy gaan praat met die Here daaroor, en dan sê die Here vir hom, toe maar, dis oukei. Geef hulle wat hulle wil hê. Gee tog maar vir hulle 'n koning. Weet net een ding, Samuel, dis nie vir jou wat hulle verwerp nie, dit is vir my. Dis vir my wat hulle verwerp, nie vir jou nie. Gaan self 'n koning. En dan gaan Samuel, hy begin op sy soektog, hy laat die Here hom lei, kom by op Saul af, baie beïndruk, hy staan kop en skouers bo die ander uit, en dan dink Samuel, sê die Here vir hom, hy lyk soos 'n koning, sterk, groot, imposant, iemand wat kan leiding neem, wat die sweep kan slaan, en die ding kan doen en kan regeer. En dan kies Samuel hom, en Samuel salf hom. En in die begin gaan dit goed met Saul, ons ken sy lewensverhaal, maar dit is nie kort voor lank nie, of die tema wat ons hier in die begin van die boek opgetel het, van trots teenoor nederigheid, begin in Saul se hart te lewe. Hy raak trots. Soveel so dat hy nie sy eie sonde meer raak sien nie. Ja, dis 'n probleem. Die dag wanneer jy nie meer jou eie gebrokenheid kan raak sien nie. Nie net sien hy dit nie raak nie, hy praat sy eie slegte optrede, praat hy goed. In 'n oomblik toe hulle offer aan die Here moes gebring het. Hulle moet 'n offer bring aan die Here. Hulle wag vir Samuel, hy is die priester wat die offer moet bring. Die koning mag nie die offer bring nie. Saul sê, nee wat, ek wag nou te lank, hy moes al hier gewees het, ek gaan sommer die offer bring. En dan gaan hy en dan bring hy die offer. En dan kom Samuel na hom te sê, wat het jy nou gedoen? Jy moes gewag het.
Ja, maar het lank gevat en die berou daaroor. Jy het gedoen dit wat jy nie mag gedoen het nie. Jy is nie die priester nie. Jy mag nie die offer bring nie. Tog het jy jouself aangematig om die taak van die priesterskap op te neem. En so begin Saul se hele lewe te verander. Totdat hy op die ou end van die dag tragies gesterf het en voor dit kry Samuel weer opdrag om 'n tweede koning Dawid te gaan salf. Nadat hy lank oor Saul gerou het, bitter spyt gewees oor Saul wat hy as koning gesalf het, tot die Here met hom gepraat het en hom gesê, Samuel, vir hoe lank gaan jy nog huil oor Saul? En dit is baie keer ons grootste probleem, ons huil te lank oor goeters wat verby is. En hy vra vir hom, hoe lank gaan jy nog huil daaroor? Beweeg aan. Gaan salf vir my 'n nuwe koning. 'n ander koning. En dan gaan salf hy vir Dawid. Dawid wat net soveel foute in sy lewe gehad het, maar wat anderste is as Saul. Dawid was altyd bewus van sy foute gewees. Altyd. Selfs al het hy droog gemaak. Hy was nie perfek gewees nie. Nie 'n goeie pa vir sy gesin gewees nie. Dinge het uitmekaar uitgeval. Hy was 'n beter generaal as wat hy 'n koning was. Hy het geweet om oorlog te maak en al die vyande te verslaan. Nie so goeie leier verder nie. Maar hy het dit geweet en elke keer sy fout gemaak het hy berou gehad en elke keer sy berou gehad het hy teruggegaan na God toe. So 'n anderste as Saul wat nie sy berou wou geken het nie. En tog op die ou en van die dag het sy sondes hom ingehaal en het hy ook gesterf. Maar uit sy nageslagheid sou die Messias kom. Nie uit die van Saul nie. Uit die van Dawid, omdat hy 'n man is na God se hart. En so is Samuel se lewe. Glad nie indrukwekkend nie. Hy as persoon nie. Hierdie profeet wat dood eenvoudig deur sy lewe lank gevorm word van 'n klein seentjie wat hier op die ouderdom van 4 jaar wanneer hy sy bestand begin dalk kry het. Ek dink nog nie jy het heeltemal 'n verstand op 4 nie, maar jy begin daarom al te verstaan wat mense sê. Jy kan al so 'n bietjie woordjies praat, hopelik sinne al praat. Jy kan verstaan as mamma vir jou sê gaan haal hy ding, bring hom hier, sit hom daar. Maar dit nie doen nie. Sy ouderdom gewees van daardie ouderdom af, daai een oomblik in sy lewe, daai een roepingsoomblik. En van daar af sy hele lewe wat daardeur gevorm word. So is dit met elkeen van u en so is dit ook vanoggend met jou. Ergens in jou lewe het God jou geroep en met jou gepraat. Ek weet nie waar nie, ek weet nie wanneer nie. Jy weet in jou hart. Jy weet hoe dit gebeur, jy weet wanneer dit gebeur. Dalk was daar nooit hierdie roepingsoomblik soos in Samuel se geval nie. Dalk was daar net die groot word in die kerk. Die ken van 'n oupa en 'n ouma wat 'n gelowige was. Wat vir jou gesê, kom, jy gaan saam met my kerk toe, Sondag. Sê, ouma, ek wil nie, jy gaan. Ek wil nie hierdie ding aantrek nie, ek trek hom aan, jy gaan saam met my kom. En dan gaan jy maar saam kerk toe. En dan hoor jy, jy begin as jy geïrriteerd, en denk jy, ek moet nou maar jy weet, dat ek luister. Dan is daar so 'n liedjie of 2 wat ewe skielik hier in jou hartstraat begin raak. Ek weet nie hoekom nie. Soos byvoorbeeld, wat 'n vriend het ons en Jesus, kom, wat is besig om te gebeur, jy met my, en so. Naderhand sê die dominee dalk op 'n dag wanneer hy gelukkig is 'n goeie woord en dit is ook nie eens hy wat dit regtig vir jou gesê het nie, die Gees het deur hom net met jou gepraat en iets gebeur, en kom aan. En dan is jy jou lewe lank verder word jy gevorm. En God is nooit klaar. God is ook nie klaar met jou vandag nie. Jy stap nog steeds 'n pad saam met hom. Ek stap nog steeds 'n pad saam met hom.
Nie elke dag vorm hy ons. Nie elke dag moet ek net soos u die keuse maak om te sê, praat Here, u diensknegt luister, spreek, sê vir my wat om te doen. As u nie vir my sê nie, gaan ek gemors daarvan maak. Dan gaan ek my eie goed sê. En dit wil ek nie hê nie. Praat u met my, sodat ek u kan hoor. En God antwoord ook daardie gebed. Somtyds is dit wat hy vir ons sê, nie dit wat ons wou gehoor het nie. Maar dit is wat God sê, en sy woord is waar. En sy woord is vas. Selfs al sluk ons swaar, en sluk ons moeilik daaraan. Mag die Here u ook help, om as sy dienaar en sy dienares te luister, en om toe te laat om by jou te vorm, elke dag. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, Here, u is so goed vir ons. Ons perspektief in die lewe is somtyds bitterheid en kwaad en gespanne wees. Soveel so dat ons u nie meer kan sien nie en dat dit soos 'n dowwe wolk oor ons oë trek, ons koppe mif maak, dat dit draai en spin in alle rigtings en somtyds die bobbejaan agter die bult gaan uithaal. Maar as ons rustig raak en asemhaal en stil raak, vind ons onsself in u teenwoordigheid. In u goddelike hier wees. En u is ver van ons af nie. Sommer hier naby teenoor ons. Dit bring vir ons 'n ongelooflike troos vanoggend. 'n Ongelooflike ervaring van geliefd wees. Selfs in ons eie gedraaidheid en gebrokenheid as mense. Dankie dat u nog nie klaar is met ons nie. Dankie dat u ons nog elke dag vorm. Selfs al is die medisyne om te sluk soms bitter, is dit ons wat moet luister en wat moet volg. So Samuel. Gee ook vir ons daardie hart en vorm en maak ons en stel ons ook so in dat ons oë sal fokus op u hand en ons ore op u stem en ons oë op u kruis, u opstanding en u verlossing. Dit bid ons in die heilige naam van Jesus Christus. Amen. Baie dankie, ons kan staan vir ons slotlied. Ons slotlied kom by die liedboek uit weer, lied 514 en ons gaan saam sing verse 1 en 2.
pragtige, mooi lied. Ontvang dan ook vir oggend die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadig wees. Hy is jou genadig in die offer van Jesus Christus. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en vir jou sy goddelike vrede gee. Selfs al werk dinge nie uit soos wat jy wou gehad het. Dit moes uitgewerk het nie. Ontvang hierdie wonderlike seën van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen.